Mense, ek wil gou vir julle hier wys. Daar's 'n verskil tussen om vir 'n naweek uit te kom en lekker te kamp en om hier te kom bly by die water. So daar is party aande wat 'n mens, die weer is onsmaaklik, hier's 'n vieslike wind wat waai hier buitekant. So vanaand gaan ons 'n bietjie op 'n ander manier kos maak. Ons gaan hierdie oondjie gebruik. Ek wil gou vir julle wys hoe werk hy. So dis 'n oond soos wat jy by die huis het met sy pannetjies en alles wat daarmee saamgaan. Maar hy het 'n burnertjie daar aan die onderkant. En hierdie burnertjie werk met gas. Daar's 'n gasborreltjie en hy klip net so in daarso. Hy moet nou net op 'n spesifieke manier gedraai wees. Daar sy. En dan die dingetjie wat jy hierso moet inhou. Ek moet nou twee hande gebruik vir dit. So hou net gou vas so. Jy druk hom in en jy draai hom en jou oondjie ignite aan die binnekant. So jy daar kan sien hy vlammetjie hardloop aan die binnekant. Dan aan die bokant het hy sy eie borreltjie wat daar so inklip, presies dieselfde beginsel, en hy dan nou maar net sy vlammetjie daar. So ons is besig vanaand hier. Ons gaan 'n bietjie pasta gereg maak hier in hierdie oondjie. Ek sal vir julle wys soos wat hy gaan. Ons is nou besig om die goedjies te sny en reg te maak. Tears from my eyes since you've gone. Okay, hier so is hy nou. So ek gaan vir hom in die oondjie sit. Now won't somebody help me? Somebody help me. Can't you see that my baby has left me? He left me reeling and rocking, walking the floor. Dit is so eenvoudig so dit. Nou sit ons terug en ons wag om hom gaar te word, want dit is sleg hier buite. Die brand binnekant, die kos is in. Die timer is amper op 0 hierso. Ek gaan nou sommer net so 'n bietjie spoed gee, net om te wys. Kyk wat gebeur. Onmiddellik dood die vlammetjie. Hy is nog oop hier, maar sy gas is afgesny, so ek kan hom nou net so maak. En dis dit. Kom ek wys vir julle hoe lyk hy binne. Lekker. Ja mense, daar die nou kos langs die viswater wat jy by die huis ook kon geëet het. Lekker.